Goeiemôre, dit is Maandag die 27ste Oktober. Vanoggend lees ons saam Efesiërs 2 vers 8. Hier skryf Paulus: Want uit genade is julle verlos deur geloof. En dit juis kom nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God. Ons is uit genade gered, sola gratia. Deur die genade van God, deur sy liefde, deur sy omgee vir ons as mense. Ja, dis nie my eie prestasie nie. Dis nie my eie oulik wees en my eie goed doen en my eie reg doen wat dit gemaak het nie. Die feit dat ek kind van God is, die feit dat ek vrygespreek word, kom van God se liefde en van God se omgee, van Christus se offer aan die kruis. Dit moet ons altyd in ons geloofslewe onthou. Dis nooit ek nie, dis Christus. Dis altyd God. God wat red, God wat omgee, God wat sy genade oor ons as mense uitstort. Mag jy opnuut vandag verseker word van God se liefde vir jou, van God se genade ook in jou lewe. Hemelse Vader, dankie dat ons aan U behoort. Dankie dat ons kan weet dat U vir ons omgee en dat U vir ons liefhet. Mag ons altyd onthou, Here, dat ons redding, ons kindskap van U, is uit genade. Ja, deur U liefde en deur U omgee, nie deur ons eie toedoen en ons eie prestasies nie. Nee, Here, mag ons lewe 'n dankbare antwoord wees op U genade en U omgee. Geef ons krag in die week wat voorlê, Here, dat ons opnuut U kan verheerlik in wat ons sê en wat ons doen. Mag ons mekaar ondersteun en bystaan. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gelowiges. Here, vir hulle wat siek is, wat in die hospitaal is, wat by die huis bekommerd is. Here, wat baie keer nie weet hoe vorentoe nie. U is die een wat uitkoms gee, wat hoop bied. Mag ons U liefde ook uitleef na mekaar. In Jesus Christus se naam. Amen.